Is baie dankie vir jou lekker kos. Ek wens die mense daar buite kan ruik hoe lekker dit ruik. Maar ek wil jou vertel dat ons is musikante en al vir jare hoe 'n musikale kossoort, 'n quiche is. Is baie musikaal. Want as jy nou kos, is mos nou basiese voedselgroepe, reg? Soos byvoorbeeld brood, jy weet, is 'n basiese voedsel, brood en botter. Basies, jy weet, brood en botter, musikaal, jy weet. Maar die quiche is 'n klein bietjie hoër, soos bietjie hoër, bietjie dainty, so jy weet, soos, hy gaan soos brood en botter, quiche, brood en botter, quiche. En as jy nou opgewonde raak oor die kos, soos ek gaan wees oor jou kos, as dit brood, quiche en botter, quiche, brood, quiche. Maar nou is daar nog 'n ander ding en ek hoef jou niks van kos te leer nie, maar jy weet daai kos soort wat so tussen mense weet nie of jy dit moet eet en of dit 'n drankie is nie. Dis nou die soep. Jy weet soep. So as jy party mense kry wat van soep is, so sal jy soep. Moet ek soep. Brood, quiche en botter, quiche, brood, quiche en botter, quiche, brood, quiche en botter. Dis baie musikaal. Nou kom alles by mekaar. Wanneer jy wat ons sal maak, het jou weerstand my getrak.